Kom ons maak ons oë toe en dan bid ons saam. Ons almagtige God, Hemelse Vader, Here, ons dankie en ons loof en prys U dat ons ook vanoggend weer hier in U huis bymekaar kan kom, dat ons wat U kinders is ook hier in U teenwoordigheid kan vergader. Here, U wat die Alfa en die Omega is, die begin en die einde, die eerste en die laaste, die een wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Here, ons dankie dat deur Jesus Christus dit vir ons moontlik is, dat ons ook na U woord kan luister, dat ons ook kerk kan wees. En Here, vanmôre wil ons daarom dan ook vra, werk met die Heilige Gees in ons harte en deur ons verstand, gee dat ons sal hoor wat U vir ons wil sê, omdat ons ook die begeerte het, om dit wat ons vanmôre hier hoor in ons lewens te gaan uitleef, om ook daardeur die lof en die eer en die heerlikheid wat U toekom, dan ook aan U te bring. En daarom vra ons, Here, spreek nou tot ons, want ons U kinders wil graag luister. En ons vra dit en bid dit alles as dit U wil is, in U groot en heilige naam, in die naam van Jesus Christus. Amen. Goed, kom ek lees vir ons uit 1 Korintiërs 15 uit. Nou, ons is nog steeds besig om te kyk na Jesus so wil ek amper sê sy lewe op aarde nadat hy uit die doodheid opgestaan het, na die tyd wat Jesus nog op aarde was, nadat hy uit die doodheid opgestaan het, en hierdie gedeelte se opskrif is ook die opstanding, en Paulus gaan hier in baie besonderhede in, op baie van die goeders wat Jesus ook gedoen het. So ek lees vir ons hier van vers 1 af. Hy skryf, broeders, ek vermaan julle, of ek maak julle die evangelie bekend, wat ek aan julle verkondig het, wat julle ook aangeneem het, waarin julle ook staan, waardeur julle ook gered word, as julle daaraan vashou, op die wyse waarop ek dit aan julle verkondig het, of julle moet te vergeefs geglo het. Want in die eerste plek het ek aan julle oorgelewer wat ek ook ontvang het, dat Christus vir ons sondes gesterf het volgens die skrifte, en dat hy begrawe is, en dat hy op die 3de dag opgewek is volgens die skrifte, en dat hy aan Sefas, dit is Petrus, verskyn het, daarna aan die 12, daarna het hy verskyn aan oor die 500 broeders tegelyk, waarvan die meeste nou nog lewe, maar sommige al ontslaap het. Daarna het hy verskyn aan Jakobus, daarna aan al die apostels, en laaste van almal het hy ook aan my as die ontydig geborene, het hy verskyn ook aan my as die ontydig geborene. Want ek is die geringste van die apostels, wat nie werd is om 'n apostel genoem te word nie, omdat ek die gemeente van God vervolg het, maar deur die genade van God is ek wat ek is, en sy genade aan my was nie te vergeefs nie, maar ek het oorvloediger gearbei as hulle almal, nogtans nie ek nie, maar die genade van God wat met my is. Of dit nou ek of hulle is, so spreek ons en so het julle geglo. As dit dan gespreek word dat Christus uit die dode opgewek is, hoe sê sommige onder julle dat daar geen opstanding van die dode is nie? As daar geen opstanding van die dode is nie, dan is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, dan is ons prediking vergeefs, en vergeefs ook julle geloof. En dan word ons valse getuies van God bevind, omdat ons teen God getuig het, dat hy Christus opgewek het, wat hy nie opgewek het nie, ten minste as die dode nie opgewek word nie. Want as die dode nie opgewek word nie, dan is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, dan is julle geloof nutteloos. Dan is julle nog in julle sondes. Dan is ook die wat in Christus ontslaap het verlore. As ons net vir hierdie lewe op Christus hoop, dan is ons die elendigste van alle mense. Maar nou, Christus is opgewek uit die dode.
Hy het die eersteling geword van die wat ontslaap het. Want aangesien die dood deur 'n mens is die opstanding van die dode ook deur 'n mens. Want soos hulle almal in Adam sterwe, so sal hulle ook almal in Christus lewend gemaak word. Maar elkeen in sy eie orde, as eersteling Christus, daarna die wat aan Christus behoort by sy koms. Daarna kom die einde, wanneer hy die koninkryk aan God die Vader oorgee, as hy alle heerskappy en alle gesag en mag vernietig het. Want hy moet as koning heers, totdat hy al sy vyande onder sy voete gestel het. Die laaste vyand wat vernietig word, is die dood. Want hy het alles aan sy voete onderwerp, maar wanneer hy sê dat alles onderwerp is dit duidelik dat hy uitgesonder is, wat alles aan hom onderwerp het. Hier bedoel hy God die Vader. En wanneer alles aan hom onderwerp is, dan sal ook die Seun self homself onderwerp aan die een wat alles aan hom onderwerp het, sodat God alles in almal kan wees. Anders, wat sal hulle doen wat hulle vir die dode laat doop, as die dode geheel en al nie opgewek word nie? Waarom laat hulle nog vir die dode doop? Waarom is ons ook elke uur in gevaar? En ek sterf dag vir dag, broeders, so waar as ek op julle roem in Christus Jesus ons Here. As ek in Efese op menslike wyse met wilde diere geveg het, watter voordeel was dit vir my, as die dode nie opgewek word nie? Laat ons dan eet en drink, want môre sterf ons. Moenie dwaal nie. Slegte gesprekke bederf goeie sedes. Wees nugter op die regte manier en sondig nie, want sommige het geen kennis van God nie. Ek sê dit tot julle beskaming. Ek wil vir ons net tot hier lees, ek wil vir ons 3 verse hier uitlig. En die eerste daarvan is verse 5 en 6. In verse 5 en 6 wil ek vir ons uitlig. Hy skryf hier en hy sê, en dat hy aan Sefas, en ek het gesê, dis Petrus verskyn het, daarna aan die 12, en ek wil veral die klem hier op vers 6 sit, daarna het hy verskyn aan oor die 500 broeders te gelyk, waarvan die meeste nou nog lewe, maar sommige al ontslaap het. En dan wil ek ook vers 20 vir ons uitlig. Hier in vers 20 lees ons, maar nou Christus is opgewek uit die dode. Hy het die eersteling geword van die wat ontslaap het. Maar nou Christus is opgewek uit die dode. Ja, in die dag en die tyd waarin ons leef, net soos in die tyd van Paulus, toe hulle hierdie brief geskryf het, kort nadat Jesus uit die doodheid opgestaan het en opgevaar het na die hemel, is daar baie onsekerheid, en daar is allerhande slim mense met allerhande slim redenasies wat wil sê dat Jesus het nie werklik uit die doodheid opgestaan nie, en selfs weet ons, dit word in die universiteite, by die universiteite geleer. Ons dink nou soos byvoorbeeld hier in ons eie land in Pretoria by Tuks, daar is video's natuurlik daaroor gemaak, en ons het al op 'n stadium daarna gekyk, daai strominge in die teologie. Sakkie Spannenberg, een van die ouens wat 'n dominee was, wat leer by die universiteit, wat die teologiese studente, met ander woorde die dominees oplei, wat vir die kinders geleer het, nie net hy nie, maar daar's ander saam met hom, wat leer dat nee, Jesus het nie opgestaan uit die doodheid nie, die honde het eintlik sy liggaam opgeëet, en is alles maar net een klugspil, en die disippels het gemaak asof dit die waarheid is. En daar soveel goeders op die internet, en dit is 'n groot gevaar, want baie van ons dink as iets op die internet is, dan moet dit die waarheid wees, en allerhande slim redenasies van ateïste ensovoorts. En daarom wil ek vanmôre weer sekerheid kom gee. Ons kyk na hierdie gedeelte van Jesus se lewe, waar hy reeds opgestaan het uit die doodheid, maar nog nie opgevaar het na die hemel nie. En ons het in die weke wat nou tot hier gelei het ons daarna gekyk, en nou wil ek ook aan hierdie gedeelte aandag gee, aan spesifieke punte. En ek wil doeteenvoudig vanmôre die vraag vra, waarom kan ons die Bybel glo, as die Bybel sê dat Jesus waarlik uit die doodheid opgestaan het?
En die eerste punt daaromtrent wat ons sien, en ons sien dit in die eerste klompie verse, is omdat die Bybel die waarheid is. Paulus sê dit hier, en hy sê dat die Ou Testament het gesê dat Jesus sou kom, hy het gekom, hy het opgestaan volgens die skrifte, die Ou Testament het voorspel dat hy sou opstaan, en hy het opgestaan, en dit is belangrik dat ons dit ook sal verstaan, die geskiedenis bewys dit, die bewyse is uiteindelik vandag daar, selfs as ons in vandag se akademiese wêreld so bietjie gaan indelf en gaan bietjie bestudeer en goeders, dan sal ons sien, selfs die ateïste en die ongelowiges, hulle kan nie meer ontken nie, maar hulle sê, hulle moet erken dat daar was werklik 'n persoon soos Jesus, daar was werklik iemand wat gekruisig is, hulle kan dit nie meer ontken nie. Wat hulle ontken is, hulle sê, ons sal erken dat hy gekruisig is, ons sal erken dat hy daar was, maar ons glo nie dat hy werklik uit die dood uit opgestaan het nie. Maar hulle moet selfs erken, ons kan nie meer ontken dat daar iemand soos Jesus was, en dat hy werklik gekruisig is nie. Sy kruisiging is 'n historiese feit wat niemand ontken nie. Selfs die ateïste en die ongelowiges moet dit erken, dit het gebeur. En uiteindelik, daarom is dit ook belangrik dat ons die Bybel as die hoogste maatstaf sal vat, en sal sê, die Bybel het gesê dit sou gebeur in die Ou Testament, en dit het gebeur in die Nuwe Testament, en daarom kan ons dit as waar hou, maar dis daarom ook belangrik, dat ons uiteindelik vir mekaar, as ons hierdie vraag vra, waarom kan ons dit wat die Bybel sê glo, en dan wil ek bietjie verder uitbrei en sê, wat is die waarheid wat ons moet weet en moet verstaan? Ons moet by die werklike waarheid daarvan hou, en dit is belangrik by hierdie punt, want as ons die Bybel begin verdraai, as ons ons eie waarhede begin glo, dan uiteindelik is ons nie meer op die regte pad nie, dan glo ons nie meer die werklikheid nie, en dit is wanneer mense afdraaipaadjies vat, en wanneer ons uiteindelik begin twyfel, omdat die werklike waarheid nie geleer word nie, en dit is uiteindelik belangrik. Ons moet onthou dat, en ek kan dit hierby sê, as ons gaan kyk in die Nuwe Testament ook, dan sien ons selfs die demone het geweet, Christus is die Seun van God, hulle glo, en hulle weet ook dat hy die dood uit opgestaan het, maar wat is die verskil? Hulle het hom nie lief nie, so hulle, daai liefde wat die samevatting van die wet is, dis ook belangrik, so met ander woorde, die Bybel leer ook vir ons, wat is God se wet, wat is liefde, Jesus kom doen dit breedvoerig, byvoorbeeld in sy bergpredikasie ensovoorts, waar hy vir ons wys, dis wat liefde is, dis hoe jy die wet moet onderhou in liefde, en daarom moet ons besef, die waarheid van die evangelie is ook baie belangrik. Nou Petrus skryf iets daarvan, en ek wil sê nie net skryf Petrus iets daarvan nie, maar wanneer Petrus nou skryf, en ek gaan nou vir ons 'n gedeelte hier lees, net 4 verse, maar wanneer Petrus skryf oor Paulus, dan gee hy ook egtheid aan Paulus, en hy erken ook, dit wat Paulus skryf, is die werklike woord van God, die evangelie. En hy sê ook, dis belangrik, ons moet die werklike waarheid van die evangelie hou, en daai werklike waarheid is in kort, ons sal dit nou sien, dat Jesus is voorspel deur die profete, hy het gekom soos wat hulle gesê het hy sou, hy het gesterf soos wat hulle gesê het hy sou, en hy het werklik uit die dood uit opgestaan soos wat hulle gesê het hy sou, en daarom kan ons die geloof hê om te weet, hy sal ook weer kom om ons te kom haal, soos wat hy gesê het hy sou. Nou, ek wil vir ons lees uit 2 Petrus 3 vers 14 tot 18. Petrus skryf daar, hy sê, daarom geliefdes, terwyl julle hierdie dinge verwag, hy praat van die wederkoms, beywer julle dat julle vlekkeloos en onberispelik voor hom bevind mag word. So weer eens, hoe gaan ons vlekkeloos en onberispelik? Onberispelik beteken niemand kan na jou vinger wys nie. Is as ons in liefde die wet onderhou uit dankbaarheid. So met ander woorde, ek moet Bybel lees. Dis wat ons hier aan die einde van 1 Korintiërs 15 en vers 34 gelees het. Paulus sê, ek sê tot julle beskaming, julle ken nie die woord van God nie. So weer eens, as ons die waarheid van die woord wil glo, moet ons die woord lees, sodat ons die woord kan ken. Maar ek lees verder in vers 14 sê hy dan verder, of in vers 15,
en ag die lankmoedigheid van ons die Here as saligheid. Met ander woorde, hy praat hier van hoe lank die wederkoms is nou nog nie hier nie, maar God is nog lankmoedig. Hy gee nog tyd voordat hy weerkom, sodat nog mense gered kan word. En ag die lankmoedigheid van ons Here as saligheid, soos ons geliefde broeder Paulus ook, met die wysheid wat aan hom gegee is, aan julle geskryf het. So hier bevestig hy, dit wat Paulus sê, is die waarheid van God se woord. En Paulus praat ook oor God se genade en sy lankmoedigheid. En dan sê hy in vers 16, net soos in al die briewe, hy praat hier van Paulus se briewe, waaronder 1 Korintiërs 1 is wat ons nou gelees het. Hy spreek daarin oor hierdie dinge. Wat se dinge? Die dinge van Jesus wat opgestaan het en wat weer sal kom. Hy spreek daarin van hierdie dinge waarvan sommige swaar is om te verstaan, wat die ongeleerde en onvaste mense verdraai, net soos die ander skrifte tot hul eie verderf. En hierdie is baie belangrik. Hy sê ja, dit is moeilik soms. Hy eintlik gee hy vir Paulus hier so 'n bietjie van 'n elmboog in die sy, en hy sê, Paulus, jy sê partykeer goed op 'n moeilike manier, dat mense dit nie kan verstaan nie. Maar hy sê, ons moet by die waarheid van die skrif hou. Want wat sê hy hier? Want die wat dit verdraai, doen dit tot hulle eie verderf. So wanneer ons nie die waarheid verkondig nie, dan glo mense nie die waarheid nie. En dan beteken dit, dan is daar verderf. Met ander woorde, dan die hel. So ons moet die waarheid van die skrif glo, om uiteindelik gered te kan word. En dan sê hy in vers 17, nou dat julle dit dan vooruit weet, geliefdes, moet julle op julle hoede wees, dat julle nie miskien meegesleep word deur die dwaling van sedelose mense en wegvlug uit julle eie vastheid nie, maar julle moet toeneem in die genade en kennis van ons Here en Saligmaker, Jesus Christus. Aan hom kom die heerlikheid toe, nou sowel as in die dag van die ewigheid. Amen. So weer eens wil ek terugkom en ek wil sê, ons moet die woord ken, sodat ons die woord kan verstaan, sodat ons die waarheid kan glo. Maar die Bybel leer vir onsself, en daarom uiteindelik kan ons glo. Maar die tweede punt vanmôre, en dit is miskien ons belangrikste punt vanmôre, is dat, hoekom kan ons weet dat Jesus werklik uit die dood uit opgestaan het? En selfs verder wil ek sê, hoekom kan ons die Bybel as waarheid glo? Omdat daar ooggetuies was, en ek dink dis seker die belangrikste ding van alles, daar was ooggetuies. Ons het nou al tot hiertoe, vandat ons Jesus se lewe na sy opstanding op aarde behandel het, het ons nog heeltyd daarna gekyk. Maar ek wil hê ons moet vanmôre ook weer daarop fokus, want Paulus gaan hier in die diepste besonderhede op die ooggetuies in. En ek gaan nog bynoem wat ons ook van weet. So eerstens sê hy, daar was talle ooggetuies wat bevestig dat hy opgestaan het. So eerstens weet ons byvoorbeeld, as ons gaan kyk in die geskiedenis, dan weet ons, die vroue was waarskynlik van die eerste ooggetuies, of dalk nie die eerste ooggetuies nie, maar hulle het eers gesien die graf is leeg, en waarskynlik was die eerstes gewees Johannes en Petrus, wat ook gesien het, die graf is leeg. Ons sien in Johannes 20, sien ons dat hy verskyn aan sy disippels, waarskynlik dalk, as mens Lukas 24 vers 34 gaan lees, op 'n stadium spesifiek aan Petrus op sy eie, weet ons, en dan weet ons, hy verskyn natuurlik aan sy disippels baie kere, in die bovertrek, die eerste keer wanneer hulle by mekaar is, dan is Thomas nie daar nie, so dan is hulle tegnies net 10, en dan op die tweede keer, dan is hulle 11, wanneer Thomas by is, ons het in die Sondag wat verby is, daarop gefokus, en dan sê hy vir Thomas, en dit is ook belangrik, kom steek jou vinger in die gate in my hande, en kom steek jou hand in die wond in my sy. Dit gaan ook daaroor, hy het letterlik liggaamlik opgestaan, dit is nie net geestelik, en ons sal nou daarby kom. Maar so hy het sommer baie kere aan sy disippels verskyn. En dan lees ons hier in ons teksvers ook, dat hy aan meer as 500 broeders tegelyk verskyn het in vers 6. Kom ek lees hom net weer vir ons, en dit is baie belangrik. Ons sien hier in vers 6, daarna het hy verskyn aan oor die 500 broeders tegelyk, waarvan die meeste nou nog lewe, maar sommige al ontslaap het. Hoekom is dit belangrik? Want dit wys vir ons dat dit in hierdie 500 was waarskynlik ook disippels, wat deur die disippels volgelinge van Jesus was, maar dit wys vir ons, dis nie net Jesus se ou binnekringetjie
die vroue en die disippels aan wie hy verskyn het, en nou moet die hele wêreld dit glo nie. Nee, daar's ooggetuies, meer as 500. So Paulus sê vir hulle, op hierdie stadium wanneer hy hierdie brief aan hulle skryf, dan sê hy dat ek skryf vir julle hierdie brief, onthou hy skryf vir die gemeente, vir die kerk in Korinthe, skryf hy nou hierdie brief. Hy sê ek skryf vir julle hierdie brief en julle kan glo wat ek vir julle sê. Onthou hy self het ook nie vir Jesus gesien voordat Jesus opgevaar het na die hemel toe nie. Maar hy sê julle kan dit glo want die bewyse is daar. Hy het aan meer as 500 tegelyk verskyn. En meeste van hulle leef nog. Hy sê party van hulle het al ontslaap, party is al dood, maar die meeste van hulle leef nog. So met ander woorde, ek kan nie hierdie brief vir julle skryf en dit is 'n klomp leuns en 'n liegstorie nie, want daai ouens gaan dan kom en sê, nee jok, ons het nooit vir Jesus gesien nie, maar hier's die realiteit. Hy het werklik uit die dood uit opgestaan. Hulle kan almal dit bevestig, hulle is ooggetuies. Dis nie net die binnegroepietjie van Jesus wat dit kan bevestig nie. Hier's ander mense ook betrokke. So daar is nie iets soos wat Sakkie Spannenberg byvoorbeeld sê, dat Jesus se liggaam opgeëet is deur honde of so iets nie. Nee, die 500 kan dit bevestig, en hy sê hier, dis net sommige van hulle wat al dood is of ontslaap het. Hy gebruik die sagter woord hier. Hy sê nee, hulle almal leef nog, gaan na hulle toe, en dalk is van hulle deel van daai gemeente, mense sou nie geweet het nie, maar hulle is die getuies daarvan, is nie 'n klein getalletjie nie, dis 'n groot getal, en hy het aan hulle almal tegelijkertijd verskyn. So dis nie aan een, sodat elkeen kan sê, ek het hom gesien, ek het hom gesien, ek het hom gesien, nee, hy is aan oor die 500 tegelyk. So dit is 'n groot gebeurtenis, hulle is nog getuies, en daarom is hulle in 'n sekere sin die bewyse, hulle ooggetuienis dat hulle vir Jesus gesien het, is die bewyse dat hierdie briewe wat ek vir julle skryf is die waarheid, en ek uiteindelik vir julle die waarheid daar omskryf. Julle kan na hulle toe gaan praat met hulle op daardie stadium. So dit is 'n groot getuienis ook in die geskiedenis, maar dan verder word die ook genoem spesifiek deur Paulus, dat hy sê hy het ook aan Jakobus verskyn. Nou Jakobus kan een van twee mense wees, dit kan of Jesus se broer wees Jakobus, of dit kan Jakobus wees wat een van die disippels was, die seun van Zebedeus. Maar ongeag, hy lys dit hier, hy sê hier is die geval, hy het aan Johannes en Petrus verskyn, hy het aan die 500 verskyn, hy het aan Jakobus verskyn. En wat die rede daarvan sal wees, sal mens nie weet nie, baie geleerdes reken, aan die begin van die evangelie sien ons dat Jesus se broers, hulle het nog nie geglo dat hy werklik die Messias is, dat hy werklik die seun van God is nie, maar uiteindelik word Jakobus, die skrywer van die boek wat ons in die Bybel het, skryf hy 'n Bybelboek oor Jesus ook, en dit is Jesus se broer, Jakobus. En die gebeure van die kruisiging en die feit dat hy uit die dood uit opgestaan het, baie reken dat hierdie Jakobus waarvan Paulus hier praat, was Jesus se broer gewees, nadat Jesus, so dit kom daarop neer, hy sou fisies gesien het dat Jesus gekruisig is, en dan verskyn Jesus weer lewend aan hom, so hy kan dit nie meer ontken nie, en dit maak dat hy 'n gelowige word, en dat hy 'n boek van die Bybel skryf, en uiteindelik een van die groot kerkleiers van die begin van die kerk uiteindelik word. Maar soos ek sê, dit kan ook die ander Jakobus wees, maar ongeag, dit gaan net daaroor, Jesus het aan nog mense verskyn, en dan weet ons natuurlik, soos ek gesê het, Jesus het ook spesifiek aan Maria Magdalena verskyn, daar was hy huil en sê, en sy dink hy is die tuinier, en vir hom sê, meneer sê vir ons waar hy die liggaam gesit het, en dan sê hy, nee, dit is nie die tuinier nie, maar dis ek Maria, en dan val sy by sy voete neer, en ons weet ook, hy het ook aan die ander vrouens verskyn. Ons het in die eerste Sondag, toe ons begin het ons gepraat oor die Emmausgangers. Daar was nog disippels van Jesus, deel van die groter groep, wat op pad was na die dorpie toe, hy verskyn ook aan hulle. En so kan ons aangaan, daar's duisende ooggetuies wat dit bevestig, en dan laastens natuurlik, nie noodwendig voordat Jesus opvaar na die hemel toe nie, maar na dit, ons lees daarvan in Handelinge 19, dan is Paulus nog op pad na Damaskus toe, om letterlik Christene dood te maak, om hulle te vervolg, hulle te vang, hulle in die tronk te gooi. En dan gebeur die wonderwerk daar op die pad na Damaskus, en Jesus verskyn, waarskynlik vanuit die hemel uit, aan Paulus, en ons weet nie presies wat daar gebeur nie, maar dit verander Paulus se lewe
wil ek amper sê 100%, hy maak 'n 100% draai, of 'n 180 grade draai, as ons dit so wil sê, en hy word dan die apostel, wil ek amper sê, wat die 12de een in die plek van Judas, wat vir Jesus verraai het in 'n sekere sin, en die lank en die kort is, hy skryf die meeste briewe in die Bybel, en hy maak die grootste verskil, en die lank en die kort daar rondom, wat ons vir mekaar moet sê, is dat ons sien uiteindelik, en ons het dit in die vorige Sondag ook gesê, dat selfs Paulus en al die ander apostels, waar hulle voorheen so bang was, dat hulle weggehardloop het toe Jesus gekruisig is, dat soos Petrus hulle vir Jesus verraai het, die feit dat Jesus werklik opgestaan het, dat hy aan hulle verskyn, dit verander hulle so, dat hulle bereid is om daarvoor te sterf. Nou, ek het onlangs weer, het ek 'n baie interessante gesprek gekyk, ek dink dis in hierdie week, wat die video uitgekom het op YouTube, maar dis Wesley Haaf weer, hy's 'n apologeet natuurlik, en hy praat met Jordan Peterson se dogter, Michaela, en hy maak die baie interessante, die interessante punt daarin, en hy sê, doodeenvoudig gesê, wanneer mense na hom toe kom, en die opstanding van Jesus wil ontken, dan is een van die punte wat hy maak, is hy sê doodeenvoudig dat iemand wat die dood oorwin het, sy getuienis is baie meer werd as iemand wat nog nie die dood oorwin het nie, of wat nie die dood dalk gaan oorwin nie. Met ander woorde, hy praat van Jesus. Jesus het self aan die einde, voordat hy opgevaar het na die hemel, het hy vir sy disippels gesê, dat alle mag is aan hom gegee. Ons het iets daarvan gelees in hierdie gedeelte in 1 Korintiërs 15, dat hy al sy vyande uiteindelik sou maak, en dat hy die heerskappy aan God sou gee, God die Vader, en God die Vader gee dit weer terug vir hom. Maar die punt is ook uiteindelik dat, wat Michaela dan vir Wesley antwoord in hierdie gesprek wat hulle het op YouTube, is dan sê sy vir hom, dat sy het vir jare, het sy ook gesukkel daarmee, en sy het altyd gaan soek na die historiese bewyse, dat Jesus werklik opgestaan het, en daar is duisende daarvan, en het was daar, maar dit het nie eintlik 'n verskil gemaak nie. Maar die ding wat eintlik 'n verskil gemaak het, is toe sy op daai punt gekom het, dat sy besef het, maar dit gaan nie oor altyd die historiese feite nie, maar dit gaan oor die geloof wat die Heilige Gees in jou hart werk, om werklik te glo. En toe sy dit begin doen, toe wil ek amper sê, toe die ligte vir haar aangegaan, toe sy begin verstaan, en dit is ons volgende punt. Derdens sien ons dat Paulus sê ook, hy sê die genade van God is vir hom genoeg. Dit is waaroor dit gaan. Efesiërs 2 leer vir ons daai bekende gedeelte waarvoor ek so lief is, in Efesiërs 2 vers 8 sê, want uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit nie uit julle self nie, dit is die gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie, sê die 9de vers dan. So met ander woorde, hoekom glo ons? Nie omdat daar historiese feite en letterlike bewyse is nie, ja, dit is daar ook, en dit versterk net ons geloof, maar die feit dat ons glo is genade alleen, wat ons van God ontvang het, omdat hy ons uitverkies het, omdat ons sy kinders is, omdat hy deur sy Heilige Gees uiteindelik daardie 8 stappe van die heilsorde in en deur ons elke dag werk. Daarom glo ons, daarom volhard ons in die geloof tot die einde toe, en daarom staan ons vas in die waarheid van die woord, en is die begeerte in ons hart om meer en meer oor God en sy waarheid en wie hy is te leer, en sy wil vir ons lewens, om sy liefde, wil ek amper sê, te bestudeer deur die Bybel, sodat ons ook dit kan uitleef, en so die wet kan onderhou en gehoorsaam aan hom kan wees. So dit is ook baie belangrik, dat die genade is genoeg, en dit is wat Paulus ook hier sê. Hy sê God se genade is vir ons genoeg. Hy skryf hier in vers 10, hy sê, maar deur die genade van God is ek wat ek is, en sy genade aan my was nie te vergeefs nie, maar ek het oorvloediger gearbei as hulle almal, nogtans nie ek nie, maar die genade van God wat met my is. So Paulus sê, dis hoe groot Jesus se genade is. Hy sê hier, ek is die ontydig geborene, en wanneer hy dit sê, die nuwe vertaling, die 2020 vertaling, beskryf het anders, hy beskryf homself daar, hy sê, ek is die misgeborene, en wat hy eintlik daarby bedoel is, hy sê, ek sou graag anderster gebore wou gewees het, sodat ek ook een van die disippels van die begin af gewees het, wat tydens Jesus se 3 jaar
wat hy sy bediening gedoen het, voordat hy gekruisig en gesterf het, ook hom gevolg het en saam met hom was. Maar ek is op 'n verkeerde tyd gebore, ek was 'n fariseer gewees, en ek het die Christene vervolg, en ek het die kerk gevolg, so ek is misgebore, ek is die ergste, ek is die ellendigste, of die grootste van alle sondaars, en ek is nie werd om 'n apostel genoem te word nie, want ek het Christene doodgemaak en gemeentes vervolg, en Christene in die tronk gegooi. Maar hy sê, God se genade is so groot, dat hy selfs vir my, die vervolger van die kerk, die vervolger van Christene, dat hy selfs my lewe kan verander, om uiteindelik die meeste werk van te doen, en dan spog hy so 'n bietjie met homself, en hy sê, my werk is die oorvloedigste, en ons weet dit, hy het die meeste briewe geskryf, is nie te sê sy werk nie, maar is die meeste nie, ons weet nie noodwendig van al die ander dinge nie, maar dit wat ons in die Bybel het, in die Nuwe Testament, Paulus het die grootste gedeelte daarvan geskryf, so, en hy sê, maar dis nie ek nie, maar dis die genade van God alleen, en ek wil vandag sê, maak nie saak hoe groot ons sonde is, wat ons omstandighede is nie, maar ons kan ook kyk na Paulus, as God hom kan gebruik, kan God ook elkeen van ons gebruik, en dit is ook baie belangrik. Die laaste ding, wat ek wil noem in ons 4de punt vanmôre, het gesê ons sal daarna toe terugkom, is ook dat deel van hierdie waarheid, ons kon dit in 'n sekere sin aan die eerste punt ook geheg het, maar ek wou nie, maar deel van hierdie waarheid is dat ons werklik kan glo, dat Jesus het liggaamlik opgestaan. In vers 12 sien ons daar iets van dit, en verder ook, hy sê as dit dan gespreek word dat Christus uit die dode opgewek is, hoe sê sommige onder julle dat daar geen opstanding van die dode is nie? En dan gaan hy aan met die redenasie en hy sê, as daar geen opstanding van die dode is nie, dan is Christus ook nie opgewek nie, en as Christus nie opgewek is nie, dan is ook ons prediking vergeefs, en vergeefs ook julle geloof, en dan word ons valse getuies van God bevind, omdat ons teen God getuig het dat hy Christus opgewek het, wat hy nie opgewek het nie, ten minste as die dode nie opgewek word nie. Want as die dode nie opgewek word nie, dan is Christus ook nie opgewek nie, en as Christus nie opgewek is nie, dan is julle geloof nutteloos, dan is julle nog in julle sondes, en dan is ook die wat in Christus ontslaap het verlore. As ons net vir hierdie lewe op Christus hoop, dan is ons die ellendigste van alle mense, en dan kom ons teksvers weer in, maar nou, Christus is opgewek uit die dode. Hy het die eersteling geword, van die wat ontslaap het. En dit is 'n baie belangrike feit, ook vir ons vandag. Dit is deel van die waarheid wat ons moet verstaan. In die tyd wat Paulus hierdie brief skryf aan die gemeente van Korinthe, is daar ook baie Christene wat twyfel, hulle wonder, en die agtergrond oor hoekom hulle wonder, is in 'n sekere sin tweeledig. Eerstens moet ons onthou, die kerkgeleerdes van die dag was altyd die fariseërs en die sadduseërs gewees, en die skrifgeleerdes. En spesifiek die groep van die sadduseërs het nie geglo aan 'n liggaamlike opstanding nie. Onthou, die fariseërs in 'n sekere sin kan ons nog sê, het net nie geglo dat Jesus die Messias is nie, maar hulle het geglo dat daar is 'n Messias wat sou kom, en wat sou sterf, en wat liggaamlik sou opstaan, maar hulle het net nie geglo dis Jesus nie, en die Jode glo dit vandag nog so. Maar die Sadduseërs, al het die Ou Testament dit gesê, het dit nie geglo nie, en hulle het natuurlik 'n invloed op die mense gehad. So daarom was daar sommige mense wat getwyfel het, want hulle het gesê, hierdie kerkgeleerdes, die Sadduseërs, leer dan dat daar nie 'n liggaamlike opstanding is nie. Maar 'n ander gedeelte, die tweede gedeelte is ook, onthou, hulle leef in 'n wêreld wat, wil ek amper sê, op daardie stadium Romeins is, maar dit kom nog uit die Grieke uit, want die Romeine het die Grieke verslaan, so die wêreldtaal en alles op daardie stadium is nog Grieks, en binne die Griekse filosofie was daar die lering van die dualisme gewees, en dit het eintlik maar in kort gesê, dat alles wat op hierdie aarde fisies is boos en kwaad, en die geestelike is die mooi. So ons moet die boosheid van hierdie wêreld, moet ons een kant toe sit, en dit is nie belangrik nie, en dit gaan net oor die geestelike. En nou kan ons vir onsself hierdie logiese afleiding maak, uit hierdie lering van die dualisme binne die Griekse filosofie,
het baie mense ook, omdat ek is nou Christen, ek is nou hier in die gemeente van Korinthe, maar my vriende is nie Christene nie, hulle is Grieke. Die mense met wie ek elke dag by die werk en waar ook al te doen het, hulle is nie Christene nie, hulle is Grieke, en hulle glo in hierdie Griekse dualisme, wat sê dat alles wat op hierdie aarde fisies is boos en sleg. En daarom kan hierdie redenasie maklik oorgaan, en dit was die geval gewees, van die liggaamlike, die letterlike is boos. So hoekom sal Jesus letterlik liggaamlik wil opstaan? Want 'n aardse liggaam is boos en sleg. En dit was deel van die dwaling wat daar was. En dis hoekom Paulus ook hier waarsku in die eerste 3-4 verse, en hy sê, ons moet by die waarheid wat hy spesifiek gehou het, dis waarby ons moet, dis wat hy spesifiek geleer het, en wat die bewyse daarvoor is, dis waarby ons spesifiek moet hou. So die kern daarvan is alles, Jesus het liggaamlik opgestaan. En die belangrike is uiteindelik dat Paulus sê hier gee ek vir julle die ooggetuies, die bewyse daarvan dat julle kan weet, Jesus het liggaamlik opgestaan, maar as hy nie opgestaan het nie, dan is alles te vergeefs. En dit gaan eintlik hier oor die redenasie, en mens lees hom eintlik so 'n bietjie verkeerd om die verse wat ek nou hier vir ons gelees het, maar die redenasie is eintlik daaroor om te sê, julle sê Jesus het nie liggaamlik opgestaan nie. Hoekom dink julle dan ons gaan opstaan? As hy nie liggaamlik opgestaan het nie, dan beteken dit ons geloof is nutteloos. Dan beteken dit hierdie kerk wat julle het is nutteloos. Daar's geen doel daaraan nie. As hy nie liggaamlik opgestaan het nie, dan is alles te vergeefs, en dan is ons die ellendigste van alle mense, want dan glo ons iets wat nie bestaan nie, en dan is dit vals. Maar dan kom ons teksvers en hy sê die belangrike is, en ek wil amper sê ons kan hom so vat, hy sê, maar hy het liggaamlik opgestaan. Die Bybel sê dit van die begin af, en ons kan die Bybel glo, die ooggetuies is van die begin af daar. Thomas het sy vinger in sy hand, sy wonde in sy hand in die wond in sy sy gesteek. Die ooggetuies is daar, die meer as 500 is daar, en op hierdie stadium is dit die Heilige Gees wat ook deur die genade van God die werklikheid daarvan en die geloof daarvan in julle harte werk, en daarom hoef julle nie te twyfel dat hy werklik liggaamlik opgestaan het nie, en daarom is ons geloof nie te vergeefs nie, daarom is die kerk nie verniet hier nie, en daarom uiteindelik wil ek hier bylas amper, en as mense die res gaan lees, dan sien mense, daarom kan ons ook sê, daarom moet ons besef, ons het 'n taak wat ons uiteindelik moet verrig. En Paulus sê hier in die laaste vers, in vers 34 wat ons gelees het, hy sê, ek sê tot julle beskaming dat julle nie die skrifte ken nie. Ons eerste taak is om onsself weer te onderrig, en dan uiteindelik om uit te gaan, en soos wat Jesus beveel het, disippels te wees, wat ook weer disippels maak van alle nasies, en daai krag weer eens, net soos in Paulus se geval, sal nie uit onsself uitkom nie, maar deur die Heilige Gees van wie ons krag ontvang, wat ons sal bekragtig om tot eer van God te kan leef. Amen. Kom ons bid weer saam. Ons almagtige God, Hemelse Vader, Here, ons dankie en ons loof en prys hier, dat ons kan weet, U het vir ons die dood oorwin. Here, daarom sien ons ook dat waar die gemeente van Korinthe, soos baie mense vandag verward is, dat Paulus ook vir hulle die waarheid leer. Dit wat ons ook hier in die res van 1 Korintiërs 15 in die verse wat ons gelees het gesien het, dat hy vir hulle verduidelik dat ons almal is sondig, soos Adam. Ons het die sonde van hom geërf, die erfsmet en die erfsonde, en daarom is ons almal skuldig en verdien ons almal as gevolg van Adam die ewige dood, die hel. Maar Here, ons dankie vir die groot genade, dat ons kan weet, Jesus Christus is die tweede Adam, dat hy net soos wat ons almal as mense skuldig is aan die sonde van Adam, en ons eie sonde, dat hy die tweede Adam ons almal se sonde op hom kom neem het, en dat hy vir ons sondes aan die kruis gesterf het, ons sondes afgewas het met sy bloed, en vir ons die dood oorwin het, deur op die derde dag uit die doodheid op te staan, en dat hy daarom dan ook bekend staan, nie net as die tweede Adam wat, omdat mense gesondig het, soos 'n mens vir ons kom sterf het, as mens self vir ons kom sterf het nie, maar dat hy wat God is, self ook die toorn en die straf, wat alle mense van alle tye verdien, op hom kom neem het, en uiteindelik daar aan die kruis kon uitroep, dit is volbring.
Here, ons weet net God self kan daardie toorn en straf en God verlatendheid verdra en uitroep dat dit volbring is. Daarom weet ons dat Jesus 100% mens was, maar ook 100% God, en dat hy daarom die werklike Adam, die volmaakte Adam is wat nie sondig nie, maar wat die dood oorwin het. En omdat hy die dood oorwin het, ook ons saam met hom, ook ons deur hom. En die Here dat ons daarom ook nie sal twyfel nie, in 'n wêreld waar daar soveel onsekerheid is, soveel dwaalleer is, soveel verkeerde idees en gedagtes is. Wil ons vra, Here, gee dat ons weer sal terugkeer na die waarheid van u woord wat u vir ons gegee het, dat ons kan weet, ons kan glo dat Jesus uit die dood uit opgestaan het, want die Bybel leer dit. En die Bybel is die woord van God, die waarheid. Here, ons dankie dat ons kan weet dat Jesus uit die dood uit opgestaan het, want die bewyse is fisies vandag daar, nie net die van die ooggetuies nie, maar almal moet erken dat dit ook so was. Ons sien dit uit die houding van die disippels ook, dat hulle bereid was om hulle lewens te gee vir die waarheid daarvan. Here, ons dankie vir die Heilige Gees wat ook die geloof van dit alles in ons harte werk, dat ons kan weet, Jesus het werklik uit die dood uit opgestaan. Hy is die eersteling van die wat ontslaap het, en daarom, soos wat hy die dood verslaan het, sal ons ook die dood verslaan. Here, ons die ewige dood verslaan, en ons dankie daarvoor. Here, vanmôre wil ons vra, lei ons in hierdie week in, sterk ons, behoed en bewaar ons, gee vir ons die krag en die moed en die hoop vir alles wat nodig is, dat ons ook tot eer en verheerliking van u naam sal leef. Here, maak ons ook gereed om Hemelvaart te vier, eerskomende donderdag, en dat ons ook die grootsheid daarvan sal besef. Here, ons wil ook vra, wees saam met elkeen van ons deur elke dag, u ken elkeen van ons by die naam, u weet hoeveel hare daar op elkeen van ons se koppe is, u weet wat in ons harte en in ons gedagtes aangaan, u weet wat ons bekommernisse is, Here, u weet wat ons siektes is, wat ons beserings is, en Here, daarom wil ons vanmôre ook weer voor u smeek, Here, gee dat ons hoop in u sal sit, dat ons nie bekommerd sal wees nie, Here, gee dat ons, as dit u wil is, gesond sal word, bring vir ons genesing en maak vir ons gesond, gee vir ons krag en moed en hoop vir elke dag, en Here, vergewe genadiglik al ons sondes, en gee dat ons nie meer sal sondig nie, maar dat ons sal uitgaan en lewend sal gaan leef tot eer en verheerliking van u groot en heilige naam, want waarlik aan u kom toe alle lof en alle eer en alle heerlikheid tot in alle ewigheid. En ons bid dit alles as dit u wil is, in die naam van Jesus Christus. Amen.